In 2018 het 'n verkorte Bybel wat by 'n Bybelmuseum in Washington DC uitgestal was, baie aandag getrek. Hierdie verkorte Bybel was ontwerp om die noodsaaklike geloofsbeginsels oor te dra, terwyl enige skrifgedeeltes wat rebelsheid by slawe sou aangehits het, weggelaat was. Daar was nie net hier en daar skrifgedeeltes uit hierdie Bybel wat in 1808 gepubliseer was, weggelaat nie. 90% van die Ou Testament en 50% van die Nuwe Testament was weggelaat. Van die 1189 hoofstukke in die Bybel het net 232 oorgebly. Skrifgedeeltes wat skynbaar die instelling van slavernij goed gepraat het, was ten volle ongeskonde gelaat, wat verse soos diensknegte wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees met vrees en bewing en opregtheid van julle hart soos aan Christus, Efésiërs 6 vers 5, ingesluit het, terwyl so baie van die Bybelse vertellings van die goeie nuus weggelaat was. Tans in ons tyd en kultuur is ons belangrike uitdaging om Efésiërs 6 vers 1 tot 9 in die konteks van die volle verlossingsverhaal soos dit in die hele Bybel geopenbaar word, te lees. Wat kan ons leer, terwyl ons sien hoe Paulus die waardes van die evangelie op die foutiewe sosiale strukture van sy tyd toegepas het? Bestudeer hierdie week se les, ter voorbereiding vir Sabbat, 9 September.